Sandy Schultz is al bijna 8 jaar Dr. Jennifer Adams in die CP binnenland. Haar karakter is een van die hospitaalse hoofmedische personeel. Die vrouw achter die CP, se lewe het al een paar kronkeldraaien gevat. Sy wys vir Vicky by die botanische tuine in Johannesburg wat haar help herstel het. Iets wat sy deesdae ook in klas gee. Kijk, jylle kan maar lach, maar ek het dit laas gedoen toe ek 10 jaar oud was. Sandy, hoe doen jy dit? Okay, probeer dit. Sit jou linkervoet voor, rechtervoet achter, die hoepel in die holte van jou rug, draai en gee hom net so 'n stoot. En dan gaan jy net vorentoe en agtertoe. Wat is hy? Sien, dan doen jy dit. Hoekom jy nou hoep? Ek was by 'n partytjie gewees, toe ek nog in Amerika gebly het, so 'n paar uur buite Los Angeles, en ek het hierdie lang maar vroue gesien hoepel, en ek dink toe, ek het gedans, ek kan dit doen, toe probeer ek in die hoepel, het net reg het grond toe geval. En ek wou wegloop, en sy het my net aan die arm gegryp en vir my gewys wat ek nou net vir jou gewys het. En 5 ure later was ek nog steeds daar gewees. Dit het ook 'n dieper betekenis in jou lewe. Dit het, want op daai stadium was ek nog besig om te herstel van my verkrachting. En dit was vir my die wonderlikste healing tool. Dit het gemaak dat ek my liggaam weer begin gebruik het. Weet, wanneer jy verkracht word, dan is het asof jy alles laat doodgaan. En skielik het ek hierdie gedeelte van my liggaam gebruik. En ek kon speel, en ek kon glimlag, en ek kon daai 5-jarige meisiekie, wat destyds nie kon speel nie, ek kon vir haar die geleentheid gee om te speel in 'n safe environment. En dit het my regtig gehelp om te genees. Wat 'n raad het jy vir vrouens en kinders wat deur dieselfde trauma is? Die grootste ding is, praat daaroor. Dis vir my regtig, ek dink, dis die ding wat die meeste help, is om nie daai geheim te hou nie. Want daai geheim vreet jou op, en dit maak ook dat dit aanhou. So, vind iemand wat jy vertrou en vertel vir hulle. Break the silence, dis my groot, groot ding. En dan, ek probeer so ver as moontlik ook die hoepel deel met almal, maar ook vooral met vrouens en kinders wat gemolesteer of verkrag is. Sal jy my asseblief wys dat dit oordentlik gedoen word? Kyk, almal kan dit doen, maar ja, daar is goed soos dit wat jy kan doen. Jy kan om jou knieën of om jou enkels, en dan kan jy dit weer opruim. Al die pad, tot boe, of sommer so. Ek dink ek los het maar vir Sandy. In haar 12 jaar in Amerika het sy rolle gehad in flieks soos Ace Ventura, When Nature Calls en Godfather 3. Televisiewerk sluit in programaanbieder, Honeytown, City of Angels, Drumbeats en 'n gasrol in NYPD Blue. Jy het lank in Amerika gebly, hoe het jy dit ervaar? Jy weet, dit was nooit reg my droom om Amerika toe te gaan nie. Ek wou Engeland toe gaan. En toe ontmoet ek hierdie Amerikaner en trou met hom. En toe is ek vir die volgende 12 jaar in Amerika. I loved it. Ek sou enige tyd teruggaan. Ek het nou ook 'n Amerikaanse paspoort, so ek het daai voorreg. Daar is net op baie vlakke soveel meer keuses en ek het dit regtig geniet. Nadat Sandy drama aan UCT geswat het, het sy deur die jare rolle gehad in musiekblyspele soos Wizard of Oz en The Rocky Horror Picture Show. Daar is ook baie klassieke theaterproduksies op haar CV. Watter rol sal jy nog graag wil speel? Ek dink my beste werk kom wanneer ek 'n skrip lees en ek gaan, hoe gaan ek dit doen? So wanneer ek nie dink ek dit kan doen nie. Daar is nog baie rolle, daar is nog baie wat ek wil doen, maar ek dink ek moet dit nog teekom, dit moet nog geskryf word. Behalwe dat sy kan toneel speel en 'n hoepelmeester is, is Sandy boonop 'n professionele vuurdanser. Maar dit is nog steeds nie waar haar talente eindig nie. Die rok wat sy aan het sy self gemaak, want sedert 2009 ontwerp Sandy ook klere. Hierdie is haar werkskamer by haar huis. Sandy, kan sy nie word hard gewerk aan allerhande goed.
Jy het nie opleiding of ervaring gehad in die modebedrijf nie, maar jy het die hele loopbaan daarin uitgekerf. Hoekom het jy besluit in klereontwerp? Ek het nie gekies nie, dit het my gekies. Ek het vir myself 'n rok gemaak. Ek maak al van ek 'n tiener was, maak ek goed. En ek het 'n rok vir my gemaak en ander mense het nie gegaan, oh, ek wil ook een nie. En uiteindelik het ek so lank gesit en rokke maak vir mense, sif ek kan dit nie doen nie. Dit moet nou na fabriek toe gaan. Watter raad het jy vir entrepreneurs? Begin stadig. Jy moet of baie geld hê of 'n groot lening by die bank kry of doen soos ek. Begin maar stadig, laat dinge organies ontwikkel. Die groot geheim van haar klere, behalwe dat sy sê dit werk vir mense met kurwes, is dat een item op baie verskillende maniere gedra kan word. Volgens Sandy kan een spesifieke ontwerp van haar tot 12 verskillende voorkomste skep. Maar wag, kom ons kyk hoe Wiki een rok verander. Hierdie weergawe is definitief my gunsteling. Sandy, in ons bedrijf is daar so baie druk op vrouens om mooi te wees. Wat beteken dit vir jou? Weet jy, ek voel op my mooiste wanneer ek gemaklik is. Die oomblik wanneer ek voel ek moet myself gedra, ek moet net mooi sit, dan voel ek nie mooi nie. Maar aangesien jy nou so goed lyk, ek dink ek wil ook vir my ander rok gaan aantrek. Die naam van Sandy se klere reeks is Sass, so genoem omdat dit haar bynaam is. Sandy hoop dat haar klerebesigheid suksesvol sal raak, sodat sy haar nie hoef te bekommer oor die wisselvalligheid van die plaaslike akteursbedryf nie. Op hierdie stadium verkoop sy haar klere meestal op die internet deur 'n webwerf. Sandy is definitief 'n rolmodel vir vroue landwyd en daarbij het sy nog bopestyl ook. Geniet haar in binneland, dra een van haar somersrokke of gaan hoepel saam.